Ek sal graag met jou wil praat oor sommer vinnig en vlugtig vier implikasies van die hemelvaart. Four implications of Jesus' ascension. Weet ons het, as ons hemelvaart vier, dan kom jy altyd vir jou voor so'n vraag te staan, wat is die implikasie, of hoekom vier ons nou juist hierdie dag? Dit is wel 'n dag wat ongemakkelijk sit, dit is nie meer paasfeest nie, en is nog nie Pinkster nie, so hy is wel in die middel van hierdie hamburger, waar daar twee belangrike feest daar is. Paasfeest het ons Jesus se kruisiging en sy opstanding gevier, en dan Pinkster vier ons die uitstorting van die Heilige Gees. Maar hoe pas hemelvaart heeltemal binne in dit in? En so 40 dae terug, precies 40 dae terug, het ons paasfeest gevier, en precies oor 10 dae van nou af, vier ons die uitstorting van die Heilige Gees, herdenk ons dit. So altesaam 50 dae verloop vanaf paasfeest tot die uitstorting van die Heilige Gees. Maar wat beteken dit dan, as ons sê dat Jesus opgevaar het na die hemel? Hoekom is dit vir ons belangrik? Ons sien dit in 'n paar plekke in die skrif afspeel, en waar die verhaal vertel word, dat na die kruisiging van Jesus, het, en die opstanding van hom, het hy aan etlike mense verskyn, en het hy lichamelik aan hulle verskyn, en in sommige gevalle tot soveel as 500 op een slag. En dit is belangrik, want dit beteken, dit is onmoontlik gewees, dat mense hulle self verbeel het. Skeptici sal sê, nee, Jesus het nie regtig opgestaan nie. Ons dink is net mense wat hulle self verbeel het. Maar as Jesus op een slag voor 500 mense gelyktydig verskyn het, is dit mos onmoontlik dat almal gelyktydig hallusineer. So, dit was beslis, is 'n historiese feit dat hy opgestaan het, uit die dood uit. Maar nou, in hierdie tyd wat hy so verskyn en verdwyn, en verskyn en verdwyn, na sy opstanding, kom maar op 'n stadium dat hy vir hulle sê, gaan kry my op hierdie en hierdie berg. So Jesus appears to his followers and he disappears several times after he was crucified. And then he said to his followers, meet me at such and such a mountain, I will get you there. En toe Jesus daar kom met sy volgelinge, of aan hulle daar verskyn, toe dink hulle, nou is die tyd, baie soos wat Eddie nou gesê het, toe dink hulle, nou is die groot tyd wat hy sy koninkryk gaan vestig, en hier verlaat hy hulle. Hy sê vir hulle, hulle vraag om, in Handelinge sien ons hierdie gedeelte afspeel, die boek Handelinge, sien ons hulle vraag om, maar is dit nou die tyd dat hy koninkryk gaan laat aanbreek? En hy sê, nee, dis nie vir ons om te weet, vir jou om te weet, wat die tyd is wat die Vader daarvoor bepaal het nie. En toe sê Jesus vir hulle, ek sê wel vir julle, dat julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, tot in die uithoeke van die aarde. En terwyl hy dit sê, is hy besig om opgeneem te word in 'n wolk. Just as he was saying that they will receive power when the Holy Spirit comes upon them, he was being taken away on a cloud. And the Bible says that they gazed into this cloud as he was engulfed in this mystery. And suddenly there were two angels standing right beside them. En hierdie twee engele het vir hom gesê, het vir hulle gesê, waarom staar julle so na hierdie wolk toe? Besef julle nie dat net soos wat Jesus weggeneem is van julle af, so sal hy ook weer terugkom na julle toe nie? En vandaar volg die story oor die uitstorting van die Heilige Gees en wat daarna gebeur het, oor hoe die Heilige Gees uitgestort is. So ons moet onsself afvra, wat maak ons, wat preek ons oor die gedeelte waar Jesus opgevaar het na die hemel toe? Die heel eerste ding wat ek dink wat vir ons belangrik is, is dat hemelvaart kroon Jesus as koning. It's as if the day of ascension, it enthrones Jesus Christ as King of Kings. Ek het eintlik aanvanklik gedink, ek wil met jou 'n preek, vir jou 'n preek lees van 'n ander dominee,
wat in die vroege kerk geleef het. Ons besit vandag sy preek. Honderde jare gelede. Epiphanius van Salamis is sy naam. En hy het 'n preek gepreek op hemelvaart wat vir ons behoue gebly het. En in hierdie preek noem hy dat dat Jesus, en hy skets dit verskriklik mooi vir sy gehoor, en hy sê vir sy gehoor, dat toe Jesus opgevaar het na die hemel, was het asof hy die wolke, van die wolke, trappies gemaakt het, om op te klim, na die troonkamer van die Allerhoogste. En dan vertel hy nog, dat Jesus het nie, soos 'n gewone mens op aarde, doelloos rond geswerf of so nie, hy was uitgeleef met doel, en dat God in Jesus self was, Jesus was self God, en dan vertel hy, dat Jesus opvaar naar die hemel, op een analogie van een reesies, wat soos op een perdekar is, en hy vertel hoe Jesus opgejaag het, troonkamer toe, en hoe hy in die troonkamer kom, en sy regmatige plek inneem in die troonkamer van God. En die Bybel sê dit vir ons. In Efesiërs staan daar, ek bid dat julle gees so sal verhelder, dat julle kan weet hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dis dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek het en om in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoor jy? Christus het sy die regterhand van God ingeneem in die troonkamer. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, en wat daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Christus is hoof en koning oor alles. So firstly, the day of ascension commemorates the fact that Jesus Christ is enthroned as the King of Kings. Die tweede beginsel wat of die implikasie van hemelvaart, is hemelvaart gee vir ons, met ander woorde, 'n simpatieke oor in die troonkamer. The fact that Jesus Christ is in the throne room of God Almighty, the creator of the whole universe, its implication is that when we pray to him, we have a sympathetic ear, and he listens, and he addresses our needs. Ons sien dit in die skrif, byvoorbeeld in 1 Johannes 2 vers 1, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. As jy nie bly, Jesus is opgeneem in die hemel nie, hy sit in die regterhand van God, en wanneer jy met hom praat, dan vind jy 'n sympatieke oor. Jy weet, jou gebed, jou hartsgebed, het 'n sympatieke oor in die troonkamer van die skepper van die hemel en aarde. Is dit nie ongelooflik nie? Die derde beginsel is dat die hemelvaart bewerk die uitstorting van die Heilige Gees. Was it not for Jesus' ascension, the Holy Spirit would not be poured out on all of us, or on unbelievers. Jesus het gesê dat in Johannes 16 vers 7, dis tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. So dit is vir ons, tot ons voordeel dat hy weggaan. As Jesus dit nie gesê het nie, dan het ek dit nie geglo, If Jesus had not said that it's actually good for us that he went away, I would not have believed it. But he said, if he does not leave us, it's not possible for us to send the Holy Spirit for us. So hierdie is wat ons noem die paradox van die hemelvaart. Die hemelvaart, Jesus gaan weg om naby aan ons te wees. En ek het dit vanoggend by die skool probeer verduidelik, soos as jy 'n skoen probeer aantrek, en as jy by die huis kom na 'n lang dag, en jy skop sommer jou skoene so uit, dan is dit nog geknoop, en die volgende dag as jy jou skoene probeer aantrek, dan moet jy eers ietsie vreemd doen, jy wil het aantrek, maar jy moet eers dan jou veters losmaak. En as iemand dan in die kamer inkom en sê, hey, nou maak jy nog eers jou veters los, ek het gesê, jy moet trek jou skoene aan, dan dit lyk asof jy eintlik agteruit boer, as jy nog eers die veters losmaak. Maar nee, dis nodig om eers los te maak, sodat jy kan vasmaak.
En dis wat met Jesus gebeur het. Dit was nodig dat hy eers weggaan, sodat ons, sodat hy kan nabij kom aan ons deur die Heilige Gees. Die hemelvaart skep ook 'n versigtiging na die wederkoms. The Ascension Day actually creates in us a thirst for the coming of Christ, the second coming of Christ. Toe ek vandag oor die goede lees, toe sien ek, die vroeë kerk het baie geskryf daaroor en gesê, oor hierdie gedeelte wat sê, dat die disciples nog stip na die hemel bly kyk het. En toe skielik toes die engele daar en hulle sê, waarom kyk julle nog so stip? Waarom staar julle so? En die vroeë kerk het gesê, net soos wat die disciples so in die hemel ingekyk het en gestaar het en verlang het na Christus, omdat hy so weggeneem is van hulle, op 'n soortgelyke wyse, kyk ons ook so stip na die hemel, verlang ons na Jesus en hoop ons, dat hy vinnig weer sal terugkeer na ons. En is belangrik, want ons is geneig om heeltemal te vergeet van hierdie waarheid van die skrif, dat hy sê dat hy definitief weer sal terugkom. The Lord Jesus will most definitely come back again. Perhaps you will die before he comes back, but it's not necessarily. There's a real possibility that his second coming is imminent. He can come any time that he wants. Wel, dit maak dat ons anders moet leef ook. Dis nie net vier interessante feitjies wat ons nou maar moet vir informatie moet van kennis neem, dit moet ook toch transformeer. So as ons sê dat die hemelvaart kroon Jesus as koning, if we say that the day of ascension reminds us that Christ is throned as King of Kings, then we also, the implication for our lives is that when we suffer in this world, it gives us hope. Wanneer ons in moeilike tye is, dan gee dit ons iets om aan vas te hou, dat Christus koning is, en dat dinge aan die verander is. Hy sal ons nie alleen los nie. Dit gee vir ons, dring ons eintlik om in geloof te aanvaar, al lyk dit vir ons hier op aarde soos chaos, even though it looks like chaos around us, as if Jesus, it's impossible that Jesus could be king of this chaos. The eye of the believer, it asks of the believer that we must accept it in faith, because Jesus is king and he will change our destiny. Die hemelvaart gee vir ons 'n sympatieke oor in die troonkamer. Die implikasie van dit beteken dat ons kan bid en kan weet dat ons gebed word gehoor. The implication of having a sympathetic ear in the throne room of the Almighty means that we can approach God anytime, anywhere, knowing that as soon as we pray that prayer, he hears us. Die hemelvaart bewerk die uitstorting van die Heilige Gees, sê vir ons dat ons ook, dat ons opnuut eintlik ook die Heilige Gees moet waardeer. Baie keer raak ons so gewoond aan, sê nou maar familie in ons lewens, dat ons dit eintlik vergeet hoe dit was sonder daardie familie in ons lewens. Ja, ek weet, ek doen dit baie keer, dat ek baie keer sommer te gemaklik en te gewoond raak aan my vrou en my kinders. En dan kos dit van my, as ek dit besef, kos dit van my om eintlik te visualiseer en myself in te dink hoe dit sal wees as ek nie meer my vrou en my kinders by my het nie. As hulle moet doodgaan in 'n motorongeluk of op 'n manier, en dan skrik ek. En dan besef ek, maar ek moet hulle waardeer, want hulle is in my lewe. We are inclined to get used to the Holy Spirit. And when we get used to him, we don't appreciate him anymore. And that's why it's actually a good idea to try and think to ourselves how dull our lives would be without the Holy Spirit. You would be alone in this whole wide world.
You would be totally, totally alone. You wouldn't be able to pray to God. You would be forced to go to some holy place to try and worship Him there. But you wouldn't be able to send a prayer just there where you are. Daar is soveel implikaties van as die Heilige Gees nie in ons levens was nie. Ons sou nie gelei kon word deur sy stem nie. We wouldn't be able to hear His voice, the prompting of His voice in our spirit. We wouldn't be able to hear Him. We would be totally alone in this world. So thank God for the day of ascension. Die hemelvaart skep 'n versigtiging na die wederkoms. En dit beteken dat ons 'n ander perspektief het op wat belangrik is in hierdie lewe. Knowing that the second coming will take place sooner or later, but it will take place. It actually reminds us to look differently at what is playing out in this world and what is important in this life. It reminds us that this material life, this visible realm that we find ourselves in, is not the real realm. The real realm is the unseen. Daar is 'n groter wêreld wat onsigbaar is, maar wat nog meer werklik is as die werklike of as die sigbare wêreld van materie. En ons gaan eendag herenig word met Jesus en ook met ons geliefdes wat al reeds by Hom is. Most probably all of us have lost a loved one in this life. And scripture tells us that we will be reunited with them as well on the day of Jesus' second coming. They are living with Him already right now, experiencing life to its fullest, and we will experience that too. We will be reunited with loved ones, but most importantly, we will be reunited with Jesus. So when we thirst for the second coming of Christ, it's not because we firstly need to or want to see our loved ones. It's nor is it because we are afraid of hell. It's because we thirst being with Jesus again. Just as these disciples gazed into heaven and longed to be reunited with Jesus, the same longing is in our hearts. Net soos wat ons soos wat die disippels in die wolke ingestaar het en begeer het om weer verenig te wees met hierdie Jesus wat hulle lewe heeltemal verander het. So kyk ons ook in die wolke in, spreekwoordelik, en ons sê ons hunker na die dag van die wederkoms om saam met Jesus te wees. Ons kyk nie na die wederkoms omdat ons moeg is vir hierdie lewe nie. Nie omdat ons bang is vir die hel nie. Nie eers primêr omdat ons weer met ons geliefdes wil wees nie. Maar omdat ons met Jesus gaan wees. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U ons lewens verander het deur 'n moment soos die hemelvaart onder andere. Hierdie betekenisvolle oomblik in die geskiedenis van die mensdom het U gekroon as die koning van konings. Daar was 'n ander koning van hierdie aarde, maar U het daardie koning verslaan deur U kruis. U het hom verneder, sê Efesiërs. Die koning van hierdie wêreld het U ontmagtig, ontwapen, en U het teruggeneem wat aan U behoort. En toe U terugkom in die hemel, het die engele skare gejuig en gejubel omdat die koningskap teruggeneem is na die vir die regmatige koning. Dankie Here. Here, nou kan ons bid en net U praat. Ek is so verstommend dat hierdie gebed weer klink op hierdie oomblik in die troonkamer van die hemel. Maar my gebede hoef nie so ver te reik nie.
dit doen, maar dit hoef nie, want ons het die Heilige Gees hier. Dankie Heilige Gees vir u nabyheid. Dankie daarvoor, Here. Ons wil u vra, Heilige Gees, die skrif sê, dat u ons herinner aan die woorde van Jesus. Herinner ons dan aan sy woorde dat hy beslis terugkom. Herinner ons om met de verwachting uit te sien na die wederkomst. Herinner ons om nie ons leven so te leef, as om ons maar net nog deel is van die statistieke van mense rondom ons, wat maar net leef nie. Here, geef vir ons ander oë vir hierdie lewe.